We are now busy with paper or page 2, right at the bottom. The one that's just got on the left-hand side, it says theorem 6 or TH6. Die een aan die regterkant. Okay. So ons het gister geëindig met daai oor die koorde 4-hoek, né? En onthou, ek hardloop nou baie vinnig deur al daai goed wat jy verlede jaar geleer is. Nee. Ja. So dit gaan vir jou oorweldigend wees as jy die eerste oefening doen. There might be some of you that already started with that homework, want ek het dit mos nou al gister gegee. Dan gaan jy sien, you will have to sit with your reason page next to you and then this little packet. En dan moet jy maar elke keer gou terugkyk, né? Jy gaan dit net by 1, miskien 2 oefeninge moet doen and from there on you will have it. Okay? Goed. Right, thank you. Okay, so the next slide. Ek kan nie onthou. Het ons verlede jaar raaklyne gedoen? Did we do tangents last year? Okay, so this part is then new. So listen. We did talk about what a tangent is. Nee, 'n raaklyn. Onthou julle by die heel eerste slides, nee? 'n raaklyn, ek het nog hier vir jou so 'n sirkeltjie geteken. It basically just touches the circle, nee? Hy sny net by een plekkie. As soon as it goes through the circle, now it's not touching, it's cutting through, nee? So dan is dit nie meer 'n raaklyn nie, maar 'n snylyn. Okay. Right. So there's a rule that says the angle between a tangent and a radius. Met ander woorde, daar sien jy van middelpunt O tot by die omtrek van my sirkel, dis my radius. Nou gee ek vir jou 'n raaklyn. Nee? Now the angle between the radius and the tangent will always be 90 degrees. Okay. So dis 'n nuwe een wat jy dan nou vir jou moet gaan leer. Okay, daar's net gou weer. Die hoek tussen 'n raaklyn en 'n radius is 90 grade. Hier wys ek hom net vir jou 'n bietjie andersom. So daar's my raaklyn. So weer eens my 90 grade hoekie, né? Nee? Now, it could be that my tangent is over here. Now, if I draw a line from midpoint of the circle to that tangent, met ander woorde daardeur, dan gaan daai hoekie weer my 90 grade gee. Okay, so it doesn't matter where that tangent is on the circumference of my circle, en dit maak nie saak, ja, dit maak saak waar daai raaklyn is nie. As ek 'n radius na hom toe trek, dan gaan dit wees 90 grade. Obviously, en ek weet ek moet nie aanneem nie, obviously this is not going to apply. I can't go from here and then to the tangent. Want sien jy daar is 'n oop stukkie dan tussen my sirkel en die raaklyn, né? So dan obviously gaan hy nie 90 grade wees nie. So dit moet wees die punt waar daai raaklyn die sirkel raak. Daar is waar jou radius met die raaklyn raak. Is julle reg met dit? Okay, so that's a new one. There's quite a few rules or theorems that you've got to remember about tangents. So dis jou eerste enetjie. Okay, dan bladsy 3 bo aan. Dis nou my volgende, sorry, dis myne wat hier in die laai drol. The next theorem that you guys must also know, net dat hierdie linker ophou. Okay. If I've got two tangents from a common point, met ander woorde, van 'n punt af is daar 2 lyne getrek en albei van hulle is 'n raaklyn aan my sirkel, né? From any point outside a circle, only 2 tangents can be drawn and they are equal in length. Nou kom ons kyk gou na hoe hy lyk. Daar's my sirkel. Okay, so hier's my eerste raaklyn. Now, if I take point P, as ek van P af ook 'n raaklyn gaan trek. There we go. Then the distance from P to where it touches the circle at T, en die afstand van P tot waar hy die sirkel raak by Q. Daai twee afstande
gaan dan presies dieselfde wees. Okay. So PT is equal to PQ. Is julle reg? Goed. Ek self hou daarvan. I like having a list. Nee, so as jy nou soos ek is, dan sou ek aanraai dat jy vir jou 'n lysie kan maak, nee? Because when I used to study this, I had oor die vierhoek, nee? En dan het ek gelys wat al sy reëls is, nee? En dan nou wanneer ek kom by 'n raaklyn, so ek kan sê raaklyn en dan weer al my redes. Nee. Okay, so as jy ook so iemand is, want dan elke keer as ek by 'n vraag kom en ek sien, hulle sê koorde 4, dan weet ek, okay, gaan kyk of hulle sê hierdie paar goedjies. Okay, but that's how I did it, instead of having like a long list of theorems. All right. So the first one, a tangent, is the tangent chord, tangent radius. Here on it, hy's nou met 90 grade hoek. Second theorem that you've got to know a tangent is if there's two tangents from one point, the distance will be the same. Goed, nou wys ek net gou weer vir jou nog 'n voorbeeld, selfde scenario, selfde stelling. Kyk gou daar van punt P af, trek 'n raaklyn en trek 'n raaklyn. So again, PT will be equal to PQ. Is julle reg? En wat hulle baie keer doen in die vraag, né? Ons mag gou die netjie gebruik. Hulle wys nie vir dit nie, né? They're just saying that it's two tangents from point P. En dan trek hulle so deur 'n lyntjie en dan moet jy sê maar hierdie hoekies gaan uitwerk of een van daai hoekies. So then you must know that this is an isosceles triangle and therefore the two angles will be the same. Dis die tipe vraag wat hulle daar vir jou gaan stel. Okay. Any questions so far? All right. Goed. Kom ons kyk gou na 'n vraag. Vanaf enige punt buite 'n sirkel kan slegs 2 raaklyne getrek word en hulle het dieselfde lengte. Okay, so now I'm giving you the following sketch. PQ and PT will then be your tangents, né? And the distance will then be the same. And let's say if you're the middelpunt, the midpoint of the circle is always represented by O, and in the tests and the exams as well, ons gebruik gewoonlik O as die middelpunt van die sirkel, né? Find the missing angles and also give reasons. Okay, so let's start with W, né? Weer gaan wees 'n 90 grade hoek, né? Because can you see the radius and the tangent? Nee. Okay. Nou dat ek geweer het, wat gaan X wees? Ook 90 grade, want kyk, daar's my radius en my raaklyn. Nee. So X will also be 90 degrees. Right? So nou het ons al vir W en vir X. Ons kry gou vir Y. Okay, men kyk gou. Midpoint angle 98 will be double circumference angle. Nice. So reg daar. So 49 degrees, and your reason would be angle at the midpoint is double or 2 times the angle at the circumference. Nou, kom ons kry gou vir Z. Z gaan wees 82, want if you look at this quadrilateral, T, P, T, O, daai ene. Hy's 'n vierhoek, nee. And what do we know about any type of quadrilateral? The interior angles add up to 360. Okay, so this would form 45. Alright. Could I have said that this is a cyclic chord? Kon ek sê hierdie is 'n koorde vierhoek? Wie wil raai? Wat weet jy van 'n koorde vierhoek? Hy moet wees. Kan jy dit sê nou? Nee? Okay.
En dan sy sye is koorde, so dit moet almal op die buitenste rand, die omtrek van die sirkel lê. Nee. Okay, and then we'll get to how do I prove that something is a cyclic quad. So, sê maar gou eers. Ek was hier so dan staan Het ons dit verlede jaar gedoen nie? Ja. Maar jy moet dit lank sê. Kom nou dan. Okay, goed. So ons het dit is alles wat ons verlede jaar gedoen het. 'n Koorde vierhoek is mos wanneer jy in jou sirkel, nee, as ek 'n koord is mos van hier af, enige plek op die buitenste rand, die omtrek van jou sirkel tot weer op die omtrek van die sirkel. Nee? Yes. So nog 'n koord, nog 'n koord, nog 'n koord. So sê weer? Ja. Maar hy was hier nie. Ja. So 'n koorde vierhoek, nee, 'n koorde vierhoek is binne 'n sirkel. Dis hoekom hy 'n koorde en nie net 'n gewone vierhoek genoem word nie. En jy moet net onthou dat al vier daai hoeke moet op die omtrek van die sirkel wees. Okay. Vir die van julle wat weer eens hou van lysies, nee? What do we know about a cyclic quad? Wat weet ons van 'n koorde vierhoek? Eerstens, sy teenoorstaande hoeke is supplementêr, nee? That's the first thing. What else do we know? If I were to extend that line, this exterior angle will be equal to the opposite interior angle. Nee? Sê weer. En daar's nog 'n manier hoe ons ook kan bewys dat iets 'n koorde vierhoek is, maar dan het ek dit nodig. Maar ek gaan sê, kan ek vir daai wegvat? Maar ek gaan sê hierdie hoekie en daai hoekie is dieselfde want hulle word onderspan deur dieselfde koord. Ja, die teenoorstaande hoekies moet supplementêr wees, 180 gee. Okay, so that's the three ways how we can prove that it is a cyclic quad. Okay. Goed. Kom ons kyk gou die volgende vraag. Okay, hier sê hulle vir my tangents from a common point, selfde ding. Ons kry gou verweer. Okay, sonder om net te kyk op jou bladsy, want jy het die antwoorde, maar probeer gou kyk en raai. Ons soek verweer. Onthou, sodra ons raadlyn het, gaan kyk vir twee goed. Daar sê, do you guys see the radius and the tangent? Nee? Meaning W will be 90 degrees. Nee? Okay, goed. And your reason will be tangent chord, raaklyn koord. Goed, nou kry ons vir X. Die enetjie. Hoe gaan ons omkry? 180 minus daai 90 minus die 50. Because if you look at this small triangle, interior angles of a triangle will add up to 180. Nee. Goed. Begin julle dit nou al so 'n bietjie onthou en klokkies lei? Right, now we want Y. Hoe gaan ons nou maak? Kyk gou vir Y, onthou ek het dan vir julle gewaarsku. Wat? Kyk gou, onthou ek het dan gesê, from point P, I've got two tangents. Sien hulle het twee raaklyne? Wat weet julle van hulle? Daai enetjie is gelyk aan die ene. Met ander woorde, daai is Y en hierdie gaan ook wees Y. Do you guys agree? So I take 180 minus the 80, dan bly ons 100 oor. And that will be divided equally between these two. So Y is 5. Nee, sien julle hom? Daar kom maar nie so maklik nie. Okay, kyk gou daar. So Y sê ons is 50 grade en daar kon jy gesê het, first thing that we used is tangent from a common point. Hy eindig met hom. Tangents, common point, né? Dan,
Sodra ons dit geweet het ons dan die binnehoeke van 'n vierhoek, binnehoeke van 'n driehoek. So angles of a triangle. Okay. Right, kom ons kyk gou na die raaklyn koordstelling. Hulle sê hier die hoek tussen die raaklyn. So this is now the third rule that you must know about tangents. Nee? Die hoek tussen die raaklyn en die koord. Met ander woorde, daai hoekie. Nee? The angle between the tangent and the chord will be the same as ek nou vir jou 'n driehoekie daar gaan trek, né? Ek onthou hom altyd so. Sien jy hierdie hoekie lê op daai sy. So across that side, this one will be the same as that angle. So die reël, kyk wat daar word sê, die hoek tussen die raaklyn en die koord is gelyk aan die hoek wat onderspan word deur die koord in die alternatiewe segment. Maar daai bewoording kan van julle nou nie van hou nie, né? So in a nutshell, what you remember is the angle between the tangent and the chord will be the same as the opposite angle of that chord. Okay, goed, so dan kom ons wys net vir jou, dan gaan hy wees x. Nou onthou, you can also see it from the other side. Want, as jy kyk na raaklyn en koord, dan is hier op ons hoek, né? Hy gaan wees wat? Gelyk aan wat se hoek? Sien julle dit? The angle between the tangent and that chord will be the same as the angle opposite that chord met ander been. Kom ons wys net gou daar vir jou. Hy is gelyk aan daai netjie. Nee. Sorry julle, hierdie goed irriteer my grensloos, maar ons kan nou Okay, nou kom ons kyk gou-gou. Without looking at your page, sonder om te gaan kyk. Wie wil vir my sê wat x is? Okay, 45, né? En jy sê vir my jou rede is raaklyn koord. Right. Who wants to tell me what y is? 60, né? So in plaas van vir jou die hoekie tussen die koord en die raaklyn gee, I'm giving you the angle in the triangle, okay? And then you must know that because that's 60, or at least the angle between the tangent and the chord, this one will be equal to the one opposite that chord, so 60, and that's how you get y is 60. So it's net 'n bietjie andersom gestaan, né? Okay. Goed, en dan soek ons nou gou laaste vir z, dis 'n lekker maklike enetjie. Those three angles, the y, the z and the 45, hulle lê mos almal op 'n raaklyn, né? En dis mos angles on a straight line, né? Moenie kyk hierdie rede nie, hy sê gestrek toe, maar julle mag nie, dis nog ou redes. Okay. Dis angles on a straight line. You guys good with that? Ja. Goed. Nou is hy lekker gemeng. Die laaste drietjies. Okay. So moenie kyk op jou papierie. Don't look. This is to see whether you actually can remember what's going on. So kom ons kyk gou-gou. Wie wil vir ons sê wat is? Okay, so onthou. We've got a tangent, so I can remember three things. En dis wat ek gewoonlik doen. If I get a question like this, before I go look at what was asked, I first sort out and have a look at what information I can gain from that picture. Okay, so omdat hierdie 65 is, wat gaan ook 65 wees? Wie? You. Nee. Okay, dit het ek nie nou gesê nie, ek het weer eens aangeneem en I mustn't assume. Can you see I've got a smaller triangle here as well? Nee. Okay. Ons wil hê ons driehoekie, nee, moet wees op die omtrek. Die punte moet weer wees op die omtrek van my sirkel. So please don't say that that's equal to this. Okay. So kom ons begin gou. That will be equal to you. En dis nou my eerste vraag ook. Nee. What would my reason be?
Tangent chord. Right? Tangent chord. Goed. Okay. Nou, altyd, want julle het nou verlede jaar gesien ook, jy kry ons 'n antwoordboek waarin jy skryf. So once you get an angle, go write it on your sketch. So nou gaan sit ek daarin, 5 en 6. Ons gaan nou dat kom, ja. Want, how we usually ask the questions as well is, we're leading you towards a more difficult question. So jy kan nie sommer skiep heel na die einde toe. Dan gaan jy te min inligting, né? So die inligting wat ek vir jou laat kry, stukkie, gaan jy teen moet gebruik om weer die volgende een op te kry. So it's important to write it on your sketch, dan sien jy die hele print. Okay. Now the next one they're asking me SOT. SOT, so this one. That's it. Ek sien sy wys my, middelpunthoek is ons eintlik 2 keer daai omtrekshoek. Nee. Which means that 2 times 65 is going to give me the 130. Okay, so dan fill it in, pull it in there. Now, so dit vir OTS, OT, what's S? S. Okay, now, as soon as you see a circle, want dis wat jy die meeste vergeet, gaan soek vir radiusse, en teken daarop op jou sketsie, dat hulle is gelyk. Want, OS gaan gelyk wees aan OT. En as jy nou nie dit gesien het, dan gaan jy dalk so 'n bietjie staan. Okay. And that is never mentioned in the description part, en het word ook nooit aangedui op jou sketsie, want dis iets wat jy mos nou dis die heel eerste ding wat jy geleer het van sirkels. Nee. So ek gaan skryf dit dadelik in. Okay, nou omdat ek weet OS is gelyk aan OT, dan maak ek ons this triangle will be an isosceles triangle. Nee. Which means that I can now get that angle of OTS. I'm going to take 180 minus the 130, so daar by 50 oor. Deel dit deur 2, which means that that angle will just be 25. Nee. Good. So now gaan vul jy so in. Okay, I know this will be 25 and that one will also be 25. Nou vra my OST. So OST, already got that one. So jy kan nou net gaan sê hy gaan ook wees 25. And it is because angles opposite equal sides. Nee. Goed, is julle alright so ver? Kan ek maar skip? Okay. Ja, ek sien ek praat julle vas aan die slag. Okay, hier sê hulle my PR en PT is raaklyne aan die sirkel. Okay, stop. Because we know the tangents, let's just go do this. En ons weet dit aan dieselfde afstand het. Right? Okay. Vind die onbekende hoeke en gee redes. So the first one, W. Wie kan vir my sê? Ja. Wat het ons nog oor die ingevul? Kyk gou radiusse I, OI en OF. Okay, wat gaan nog? As we kyk op jou bladsy, né? Ja, ek weet ek het probeer so klein. Wat jy bladsy op alle papier. So, ja, maar alles geprint voor en agter, ja. Kom, wie wil raai? Het ons 'n koorde vierhoek? Nee. Okay, noem hom gou vir my. Of okay, jy kan hom nie noem nie. Dis van hier tot by 110 tot hier tot daar. Nee. Okay. Wat het ons nou weer van 'n koorde vierhoek? Hardop gestudeer in jou kop. Teenoorstaande nie dieselfde nie. Teenoorstaande hoeke is supplementêr. Nee. Is daar enige hoeke in daai koorde vierhoek van gegee? Nee, dis al nie die kans. 110. Maar sy gaan lekker aangaan want jy het nie deel.
110, meaning that angle will have to be 70. Nee, want 110 plus 70 gee ons maar 180. But that's already 48, so hoeveel gaan weer wees? 70 minus 48. Do you guys see that? Right, so 22 degrees, and that is opposite angles of a cyclic quad. Right? Ja, hulle saam is noem dit supplementêr. Okay, so jy kan net sê teenoorstaande hoeke supplementêr. Of teenoorstaande hoeke koorde vierhoek. En jy hoef nie koorde vierhoek uit te skryf nie, jy kan maar afkort, né? Okay. Goed, nou soek hulle vir x. Okay, maar ons moet invul 22. Daai is 22. Nou soek ons vir x, die enetjie. Wat gaan hy wees? Wie wil raai? Okay, wat is nog 22? Daar zijn kak. Nee, nou, zodra ik daar kon krijgen, kan ik je nou nog iets krijgen? Kijk je naar klein driehoekje? Kan ik je nou nog krijgen? Serieus? 180 minus 22 en 22. Nee. Oké, wat is er nog? Ik kan actually, zeg op mij hoeveel is hierdie? Het is 44, so 136, nee? Is dit reg? Okay, omdat ek dit het, gaan ek hier plus 1 kan kry. En kyk gou daar, middelpunt soek, 2 keer omtrek soek. Sien julle dit? As jy nou so gaan kyk. Middelpunt soek, 136, so omtrek soek, is die helft van dit. En dan is het 128 hierso, né? Do you guys see that? Nee. Sien jullie dit? Huh? Wie sien nie? Okay. Kijk gou van R en I af, né? As ek van daar af na die middelpunt toe streep trek, sien jy hierdie is my middelpunt so, 136, né? Okay. En van R en I af, gaan na die omtrek toe. Wat is 128? Ja. 68, sorry for that. That's what I just kept on. Okay, so 68, nee? Okay, en nou wat is dieselfde as daai 68? What's the same as that 86? Wie? X, hoe kom nou weer? Raaklyn oor gelyk aan die hoekie oorkant om. Daar het ons nou sommer alles gedoen, né? So, they want, initially the paper wanted me to first get X, then Y, then Z. Ek het ons 'n bietjie andersom gedoen, né? And you can. You are allowed to use whatever method as long as it's mathematically correct. En daar's niks wat sê jy mag nie skiep van B na Z en dan weer X en dan Y. Jy wil nou skryf. Goed. Ek het boor uitgeskryf en daar's dit. Kijk, maar onthou omdat hierdie 68 is, dan gaan daai ook 68 wees. En hier is mos 'n gelykbare driehoek. So then that would be the 180 minus 68 times 2. Okay, so kom ons kyk gou. Y het ons gesê, X. Wait. Kyk gou. Wat vra jy? Dis 'n gelykbenige driehoek, né? You guys all know what the homework is. Ek het gister vir jou gesê oefening 1, number 1, 3 and 5. Ek gaan dit nou vir jou post op die groep. Okay? You guys may go.